Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na 1 Kronieke 29 vers 1 tot 9 met ons sleutelvers as 1 Kronieke 29 vers 9. Die volk was bly oor hulle vrygewige gawes, want hulle het dit met 'n volkomme hart aan die Here gegee. Koning Dawid was ook baie bly daaroor. Maat, het jy al ooit iets vir iemand gegee wat jy regtig baie liefhet? Nie omdat jy moes nie, maar omdat jy wou? Dalk 'n mooi tekening vir jou ouers of jou gunsteling lekkerny vir jou boetie of sussie. Vandag leer ons dat om vir God ons beste te gee deel is van hoe ons hom liefhet en aanbid. Dawid was aan die einde van sy lewe. Hy het geweet sy seun Salomo gaan die tempel vir die Here bou, maar Dawid self het voorbereidings getref. Hy het baie geskenke gegee soos goud, silwer, koper, yster, klippe, alles vir die bou van die tempel. En toe het hy die mense gevra: "Wie is gewillig om vandag iets vir die Here te gee?" En weet julle wat gebeur toe? Die familieleiers, stamhoofde en amptenare gee ook groot bydraes. Die mense het bly en vrygewig gegee, nie omdat hulle moes nie, maar uit liefde vir God. Dawid was opreg bly toe hy sien hoe almal gee met 'n volkomme hart. Hulle het nie net van hulle oorskiet gegee nie, hulle het gegee van hul beste skatte met blydskap en oorgawe. Die boodskap wat ons hieruit kan neem is dat Dawid en die volk vir God uit liefde gegee het. Nie omdat iemand hulle gedwing het nie, nie omdat hulle 'n beloning wou hê nie, maar omdat hulle God wou eer met wat hulle het. God kyk na hoe en hoekom ons gee, nie net na hoeveel nie. As jy iets gee, soos jou tyd of aandag, liefde, talent of iets fisies, gee jy dit met 'n hart wat hom eer? Die lesse wat ons hieruit kan leer is dat alles wat ons het van God afkom. So ons kan met blydskap gee. Wanneer ons iets vir God gee, moet dit uit liefde en uit dankbaarheid wees. God verdien ons beste, nie net wat oorbly nie. Kom ons dink aan maniere wat ons vir God kan gee. Ons kan vir hom 'n liedjie sing, 'n prent teken vir iemand wat hartseer is, tyd gee om iemand te help of speelgoed deel met iemand wat minder het. Maats, dink bietjie hieroor. Wat het Dawid gedoen om vir die Here te gee? Hoe het die volk gegee? Wat dink jy beteken dit om met 'n volkomme hart vir God iets te gee? En wat kan jy vir God gee, al het jy nie geld of goud nie? Maats, God is genoeg vir ons elke dag. Hy gee vir ons liefde, lewe, familie en hoop. Laat ons, soos die mense in 1 Kronieke, ons beste vir hom gee met blye harte. Kom ons bid. Here, dankie dat U altyd vir ons sorg. Help my om nie net vir myself te lewe nie, maar om U te dien met my beste. Ek gee vir U my tyd, my liefde en alles wat ek het. Amen. Daar sy maats, tot volgende keer. Totsiens!